Hi, my name is Ivan Zimmerman. Ons hier op die stel van verraaiers en saam met my het ons vir Vilier Marets wat vinnige vir ons gaan wys hoe word die Albert Marets metode vir huil toegepas as akteur. Natuurlik hierdie metode wêreldwyd bekend, nasionaal al groot opslag gemaak. En aksie.